Adam Small het nou na 'n hele paar jaar, eintlik omtrent seker 2-3 dekades, publiseer hy nou weer, en dit is 'n digbundel met die titel Klawerjas. Hy het toe nou vir die eerste keer in baie jare ook 'n onderhoud toegestaan. Aan die begin van die onderhoud het hy 'n gedig met ons gedeel wat hy enkele dae gelede geskryf het, wat nie in die bundel Klawerjas is nie, wat nog meer lig werp eintlik op hoekom hy hom onttrek het. As 'n klein kind nog wis ek was Afrikaans in my hele wese, of soos ons padlang sê, in murg en been. Ek het reeds besef, ek is vir hierdie taal geleen en sou myself beskikbaar maak. Toe al het ek besluit ek sou die hoogste sport in hierdie taal bereik. En nou, in my ouderdom, kan ek tevrede voel, versoen deur die gedagte. Ek het daardie belofte aan myself gestaan gedoen. Ek was deurgaans bewus dat alles gruwelik moeilik sal wees om as bruin op die kruin hoë uit te kom. Onthou Bertolt Brecht se moeder, hoe hy sê, sy het hom voor sy geboorte binne haar lyf in die stede van die koue swartwoud rondgedra. En dat daar die koue altyd in sy beenrus sal bly. En daar ook die gebeur, die brawe smoge oorend in Frans Kafka se kewer. So het my moeder my in ons Bolandse dorpe in haar lyf gedra. Bruin. In bruin gebaar. En die bruinheid sal altyd in my bly. Ek het apartheid gehaat, omdat dit my wil keer om op te klim. Alles is vir jou met bose gemeenheid bemoeilik. Daar was vir my tye toe ek deur bitterheid verswel, alles wou laat vaar. Maar as telg van haar sy wat my gebaar het, sou ek in bitterheid my lot hulle uitdaging nie sommer so aanvaar. Nou, na jare en jare, 40 jaar, eintlik 'n halwe eeuw, het ek vir myself die lig gevind. En daardie klein bruin kind se wil vervul om ingebind in Afrikaans vir altyd. Dit is baie ontroerend geweest. Dit, ek dink mense skielik is daar voor jou die fisieke bewys van hoe apartheid byvoorbeeld 'n delikate siege van 'n kunstenaar afgetakel het en amper verwoes het, en dit is 'n baie ontroerende en ontstellende ding om gade te slaan. Ja, sy vrou Rosalie, wat hy aanspreek as Penelope, ook teenoor sy rol as Odysseus, het hom baie ondersteun in hierdie proses. Hy sê ook dat dit hulle bundel is. Sy het ook een gedig in die bundel waar sy skryf oor, ek dink die titel van die gedig is Jou Hande, waarin sy 'n mooi gedig skryf oor hoe pragtig haar Adam se hande vir haar is. Ek het hom ervaar, en ook in ander kontak oor die foon en per e-pos. Hy's 'n geweldige heer, hy's 'n gentleman, hy's ontsettend hoflik. En hy, wat my ook opgeval het, is hoe hy homself uitdruk, dat hy so werklik 'n goeie seggingskrag het, dat elke sin eintlik
net so neergeskryf kon word.